Al voel je dit nie, en al weet je dit nie, wil ik hê, je moet verstaan, elke keer als een boer aangeval wordt, gaan daar iets in jou dood. Daar sal vandaag tweemaal iets in jou dood gaan. En elke keer als een boer vermoor wordt, sterft daar ook iets in jou. Jij sterft nooit minder dan 5 keer een maand nie, nooit meer dan eenmaal elke 6 dagen nie. Daar is omtrent niks van jou oor nie. Elke keer als een boer vermoor wordt, verloor je die voorrecht van een braaivleis, een brandewijn en een bier, en van een merwe grapje in jou eie taal. Verloor je die voorrecht van nagerecht, sê jy tot ziens van Herzog Koekies en Jan Ellis Pudding. Elke keer als een boer vermoor wordt, verloor jy een psalm in Afrikaans, een gesang wat sê, ek sien een nieuwe hemel kom. Elke keer als een boer vermoor wordt, verloor je een vers in Afrikaans van Elizabeth Eybers en Sheila Cousins, en Aagje Visser en N.B. van Wyklou en C.J. Langenhoever, en die voorrecht maar op een rots te staan en te skree, ons sal antwoord op jou roepstem, ons sal offer wat je vraagt. Elke keer als een boer vermoor wordt, skeer jy een bladzij uit die FAK, sê jy tot ziens vir Suikerbos en Sari Marais en Okralikie, sê jy tot ziens op een antwoord op die vraag, Hasie, hoekom is jou stert so kort? Elke keer als een boer vermoor wordt, verloor je een klein stukje erfenis al met die N1 langs. Hey, tot ziens Pietersburg, tot ziens Potgietersrust, tot ziens Daboom Spruit, tot ziens Warmbad, tot ziens Noordstroom, tot ziens Pretoria. Jouw naam is nou Twane. Toe ek hulle bel en vraag wie die hel was Twane, het hulle elke jaar aan een antwoord gehad. Eerst was Twane een bekende koei, toe was hy een bekende apie, ek zweer, en toe even skielik een bekende voorman. Hy is nou een standbeeld. Hy staan voor die stadsaf van Pretoria, hy is so bekend, hulle weet hoe hy gelyk. Kom ek vertel jou wie was Piet Retief. Pretoria, Potgieter, Botha, Smits, Herzog, Sarels, Lee, Joppie, Verrie, De Wet, Tellerij, vernoem een stad na hulle man. Nee, koei nie. Elke keer als een boer vermoor word, verloor jy die meriete van die groen en goud. Sê, tot ziens vir Dani Kruivende vir die beet, tot ziens so lang, dankie van die drie, kubai. Elke keer als een boer vermoor word, verloor jy een kerk in Afrikaans, een kliniek in Afrikaans, een kleuterskool in Afrikaans, een klaskamer in Afrikaans, een hoërskool in Afrikaans, een laarskool in Afrikaans, een universiteit in Afrikaans. Ons het ons laaste universiteit prijs gegee, oorhandig met een briefie wat sê, hierdie is Stellenbosch, ons toch wou met voorouwerse bloed en zweet, ons gee hem vir jou, verniet pas hulle, vat hom en trek hom deur jou gat. Nee, sê hulle vir my, dit is baie goed vir Afrikaans. Jy sal nog sien, al wat ek sien, is die enigste Suid-Afrikaners wat smeek vir moedertaal onderrig. Die Afrikaanse, al wat ek sien, is die enigste volk in die wereld wat vir sy taal 30 monumente gebouw het, die Afrikaner. Al wat ek sien is volksuitwissing, culturele genocide. Ek sien die einde van 'n volk en ek sien manteldraaiers wat die kan wag om ons eie graf vir ons te help grawe nie. Al wat ek sien is hoe my mense nou leef. As jy hier wegstap, sê jou kar soek, aan buitenkant jy omkrijs en sê, God, dank, hy is al daar. As jy die hoofpad van huis is, sê jy onder elke brug bid, dat die 10 kilogram klip wat daardoor kom, nie vir jou gesin bedoel is nie. By elke stopstraat sien jy in jou triespeel die einde van jou, jou man, jou vrou en jou kinders. As jy ongedeerd by die huis opdag, sê jy wacht dat die honde jou kom groet, want as hulle nie doen nie, is haar fout. Jy sê vanavond elke venster en deur toesluit, 1 maal, 2 maal. Teen 12 uur sal die honde blaf, daar gat jy in jou plakkies met jou torch, want dis hoe my mense leef. Teen 3 uur is haar geritsel by die heining, daar gaan jy met jou plakkies en jou torch, 1 keer om die huis, want dis hoe my mense leef. Teen 5 uur voor die son opkom sal jy op jou knieën sê, God, as het my beurt is vanavond, gee my net 10 meter. Ach, gee my 5 meter om te reageer, so dat my familie kan dink ek is braaf, want ek is nie. Ek is bang.